hartelike goeiemôre. Ons begin hierdie maandagoggend met die verhaal van die vrou by die put. Ons lees dit in Johannes 4 vers 1 tot 18. Ek sien eenmaal 'n berigie in die koerant dat Liz Taylor op trou staan. Wonderlike nuus sou mens moet sê van enige huwelik in wording. Maar nee, in haar geval was het stok ou nuus. Dit was toe al haar 9de keer. Stok oud was sy, maar steeds het sy gehinker na jong blaartjies, net om hulle weer te los wanneer sy moeg raak vir hulle. Nou, wat het hierdie brokkie nuus dan met 'n dagstukkie te doen? Alles. Die vrou in vandagse story het 'n reputasie wat byna net so lank is as die van Liz. Ons kan net eenvoudig nie oor vroue in die Bybel gesels sonder om daardie vrou by die put te noem nie. Ons weet nie eers wat haar naam was nie. Om net eers die prentjie in perspektief te stel. Jesus en sy disippels het van Galilea af na Jerusalem toe gegaan vir die Paasfees, 'n reis van so omtrent 150 kilometer. Daar vind sy gesprek met Nikodemus plaas. Dit was 'n baie suksesvolle besoek, want mense het in groot getalle om hulle saamgedrom. Hiervan het die Fariseërs, wat groot invloed gehad het in die Jerusalem omgewing, niks van gehou nie. Nou is hulle egter weer op pad terug na Galilea. Dalk wou hy konfrontasie met die Fariseërs op daai stadium vermy. Hulle volg die kortste roete deur die Samaritaanse gebied. Dit was nie 'n gewilde roete nie, want die Jode het liefst die Samaritane totaal vermy. Dit was 12:00 die middag en die manne was moeg en honger. Naby die dorpie Sigar stop hulle by 'n put wat nog uit Jakob se tyd dateer. Jesus besluit om daar te bly wag terwyl die ander vir hulle gaan middagete koop in die dorp. Morspolletjie se kommentaar hieroor is, was dit nou KFC of was dit McDonald's? En dan gebeur 'n snaakse ding. Hier in die hitte van die dag kom 'n Samaritaanse vrou aangestap met 'n kruik op haar skouer. Geen ordentlike vrou loop haal water in hierdie warm uur nie, en veral nie alleen nie. Om te gaan water haal is 'n sosiale geleentheid vir die vrouens om te klets en al die skindernuus op te vang. Waarom is hierdie een dan alleen? Het sy dalk iets om weg te steek? Maar dan gebeur nog 'n snaakser ding. Jesus vra vir haar 'n bietjie drinkwater. Die vrou kan haar ore nie glo nie. 'N Jood wat vir haar Samaritaan water vra. Die Jode en die Samaritane soos die pes vir my. Jy eet of drink beslis nie saam met hulle nie, want dan word jy onrein. Dit was so erg dat sommige Jode selfs geglo het dat hulle besmet kon raak selfs as 'n Samaritaanse skaduwee op jou val. Die vrou se verbasing is dit glad nie ongegrond nie, maar dinge raak erger as Jesus 'n gesprek met haar aanknoop. Nie alleen is sy 'n Samaritaan nie, maar boonop 'n vrou. Dus is sy op die heel onderste trappie van die sosiale rangorde. Sy's net nog 'n stukkie eiendom van iemand. Maar dit raak nog erger, want baie gou kom ons uit die gesprek agter dat sy boonop 'n gure reputasie het. In skrille teenstelling hiermee het ons pas gelees van Jesus se gesprek met Nikodemus, wat op die hoogste sport in die sosiale leer is. En dan moet ons maar net besef dat Jesus verby al ons menslike beperkinge kyk. Status maak nie by hom saak nie. Of dit nou die hooggeplaaste Nikodemus is of die straatvrou, Jesus is daar vir almal, reg oor die sosiale spektrum.
Die gesprek is baie interessant. Begin met Jesus wat vir water vra. Die vrou antwoord om met een vraag wat focus op die verskriklike contrast tussen Jode en Samaritane. Tussen die lyne deur lees ons haar vraag: Julle Jode dink mos dat julle beter is as die Samaritane, nie waar nie? Jesus sien reg deur haar vraag en sy antwoord sê vir haar dat hy baie meer is as net 'n gewone Jood. Hy is eintlik God se gawe aan hierdie wêreld. Dan bied hy haar lewende water aan om haar dorst te les. Nie alleen sou hierdie water haar onmiddellike behoeftes bevredig nie, maar dit sou haar vir ewig laat lewe. Daardie water is dieselfde wat vandag elke mens se dorst na God en redding kan bevry en vredig. Eers verstaan hierdie vrou glad nie waaroor dit alles gaan nie, maar dan gaan haar oë uiteindelik oop. Sy word Jesus sy heel eerste sendeling, as sy vir almal in die dorp van Jesus gaan vertel, soos ons weldra in die volgende perikoop sal sien. Die gesprek neem nou 'n wending wat die vinger reg op die groot probleem in haar hart druk. Haar huwelik. Sy was al 5 keer getroud. Of sy geskei was en of haar mans almal dood is, weet ons nie. Ons weet egter dat sy in 'n uiters magtelose posisie was, omdat sy nie vir haarself kon sorg nie. Nou het sy uit raadloosheid sommer by 'n man gebly, iets wat totaal onaanvaarbaar was. Haar lewe is deur sonde verdor. Sleepvoet het sy deur die lewe moes gaan en ander vroue vermy, want hulle het kwetsende aanmerkings oor haar bitter seer gemaak. Die lewe het haar baie stief behandel. Sy het aan die einde van haar paadjie gekom. Sou Jesus waarlik vir haar uitkoms kon gee? Sou hierdie lewende water, waarvan sy so pas gehoor het, dalk 'n antwoord kon wees? In ons volgende dagstukkie môre kyk ons DV hoe hierdie gesprek verder uitdraai. Inderdaad, wag daar goeie nuus, ook vir jou en vir my. Kom ons bid. Here, soms voel dit vir my asof berge van sonde op my skouers lê. Dankie dat ek vandag kan weet dat U alles alreeds vergewe het en nie meer daaraan dink nie. Amen. Ek sien uit na môre se verhaal. Sien jy ook uit daarna?